Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. Ek en die mooi span het iemand in ons stoel wat ongelooflik talentvol is. Sy is 'n sangeres en skryf ook liedjies vir ander kunstenaars. Meeste mense sal haar liedjie Lovers Lane herken. Ek stel bekend Janie Bay en ek speel gerus 'n stukkie van haar musiekvideo Die Einde. Minder, die tyd staan stil. Ek het nie verander of so sê die ander. Ek weet van beter, ons was seker. Jy het vergeet, ek geweet. Goeiemôre julle, dis 'n voorreg om weer deel te wees van die mooi insetsel. Vanoggend gaan ek Janie Bay se kleuranalise doen. So, kyk saam met my in watter kleure sy die mooiste blom. Soos nou met die goud voel ek hy vorm 'n beautiful geheel prentjie met jou hare, jou features en alles. Okay. Ek stem. So, jy het 'n warm ondertoon. Golden. Dit kry. Okay. Wat dink jy van hierdie palet? Ek dink is bietjie beter, maar maybe nog 'n klein bietjie vaal. Maar bietjie beter as wat ons nou net gehad het. So die warmte van hierdie is my mooi. Ja, ek moet sê ek het al in die verlede, as ek sê nou maar 'n baby, soos baba pink of baba geel, lilac, even as ek daai klere aangehad het, dan het ek komplimente gekry. So Mooi soos taal. hierdie, ja, die pastels, ek het al gesien van dit lyk nogal, kan ook werk. Ek kan dink die turquoise veral, jou oë pop. Ek gaan hom een kant hou, maar sover is hierdie in my favourite. Okay, nice. Janie het natuurlike skoonheid en het nie baie grimering nodig nie. So kom ek wys vir julle wat ek gaan doen. Ek gaan liggies haar wenkbrau invul met 'n pomade, net sodat ons daardie wenkbrouvorm kan sien. Ons almal het rooi aartjies op ons ooglede en concealer sal dit verbloem. Ek gaan 'n ligte bruin oogskadu in die waai van haar oë aanwend en 'n ligte shimmer op haar ooglid gebruik en dit sal haar oë dadelik ophelder. Julle weet nou al dat ek van 'n dun oogemlyner lyntjie hou op die ooglid en dit sal haar oë mooi vorm. 'n Laagie mascara en ek wiggle dit goed in haar wimpers. Ek het gou vals wimpers aangesit en kyk hoe oop lyk haar oë. Daarna gaan ek 'n primer gebruik om haar vel voor te berei vir die onderlaag. Janie hou nie van swaar onderlaag nie, so die onderlaag is perfek vir haar. Ek gaan 'n roombronzer gebruik om te contour en 'n warm perskekleur blosser vir die wange. Hierdie lipkleur is baie helder en dit pas so goed by haar warm lengte gelaatskleur. Hallo julle, dis baie lekker om weer terug te wees vandag en vandag doen ons lekker Janie Bay se hare. Janie Bay het 'n omgekeerde driehoek gesig wat beteken dat haar voorkop is 'n bietjie breër, haar wangbene staan mooi uit en haar kin is smal en puntig. Hierdie gesigsvorm het dikwels daardie elegante, skerper kaaklyn. Om die gelaatstreke sag en gebalanseerd te laat lyk, is haarstyle met 'n sypaadjie sagte kuif of laag wat jou gesig mooi omraam ideaal. Perfek vir 'n natuurlike, stylvolle balans. Ons gebruik vandag die conical wand om sagte waves te vorm, waar ek die twist wrap tegniek gebruik om meer dimensie in die hare in te bring en ek doen elke krul in 'n verskillende rigting. Dit was 'n groot plesier om vir Janie Bay by ons te kon hê en sy lyk ongelooflik mooi in haar kleure. Ek hoop julle het almal hierdie video geniet saam met ons. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.